Môre sê Radio Fynbos luisteraars, ons woord vir die 26ste Mei se tema is: Ek het Jesus sin geword. Ek vat jou in so 'n stukkie van my gebedskamer in, van my binnekamer in, waar ek baie kere net so voor die Here onder my talit lê. Nou die wat al Israel besoek het, sal weet dat die talit 'n skrif is wat daarop staan en dat hy tsitsies het, sulke toutjies. Dit is waaraan hulle geraak het as hulle gesê het hulle het aan die soem van die Here geraak. Nou het hy verskillende knopies en die blou kleur en alles is so in die talit ingeweef om eintlik maar net sê dis die vleuels van die Allerhoogste. Dit was dan hierdie gebedsdoek wat Jesus dan ook so oor hom gedra het. En baie kere as ek so onder daardie talit lê, dan sal ek nie 'n woord eers bid nie. Nou ek het 'n CD gehad wat se naam was I Am God. En daar het 365 name van die Here wat net so gespeel het. Nou ek het daardie CD so opgespeel al, dat hy so haak, dat jy dit nie eers meer kan hoor nie. En daardie talit wat ek gebruik het, moet jy kom kyk hoe bruin is hy al gevlek van olie en trane, waaronder ek net soveel keer gelê het. As ek so onder daardie talit gaan inkruip het, dan was dit vir my so 'n plek, net waar ek my kop kon toemaak, weg van die wêreld, en net kon konsentreer op elke woord van hy 365 name van God. En daar het ek al beleef, Esegiel 16 vers 6, ek het by jou verbygegaan, ek het jou sien spartel in jou bloed, en ek het vir jou gesê, in jou bloed leef. Ja, ek het vir jou gesê, in jou bloed leef. En ek het by jou verbygegaan en jou gesien. En kyk, jou tyd was die tyd van liefde, tot ek my vleuel oor jou uitgesprei, en ek het jou naaktheid toegedek. Ek het vir jou gesweer en met jou verbond aangegaan, spreek die Here, en jy het myne geword. Dit is, liewe mens, hoe ek en jy gelyk het in die geestesriem. Ons het gespartel in ons bloed, gespartel in ons probleme, gespartel in daai onvergifnis, gespartel om te survive. God het by ons verbygekom en het sy vleuels oor ons gegooi. Aan die einde van my se kant, waar hierdie maand oor jou die woord my, M-I gegaan het, is ek oortuig dat ek jou weer net daaraan kan herinner, dat God sê, jy het myne geword. Moenie veel doen nie, as jy nie nou tyd het nie. Maak tyd. As jy nie 'n talit het nie, trek jou dan toe onder 'n kombers. Gaan net iewers in. Ervaar daardie geborgenheid. Lê uitgestrek voor hom en beleef wat Moses moes beleef het toe God verby hom gegaan het met sy heerlikheid. Laat toe dat hierdie diep woorde net so deur jou spoel en lewe bring. Bid, Here, ek weet U sien my en U sprei nou U vleuels van liefde oor my uit. Ek weet, ek is U sin. Jy hoef nie te bly waar jy nou is om te spartel in onvergifnis nie. Moenie dat die beker van nagmaal van bloed by jou verbygaan nie. Juis vanoggend moet jy dit gebruik, joune maak, sodat die woorde van Jesus jou krag kan raak en jy kan vergewe en vryspreek, sodat jy by die plek kan kom om te sê, ek het genoeg gespartel in hierdie sonde. Ek het my verlosser nodig om my los te maak, my God om my te vergewe. Dat jy genoeg gespartel het in jou wonde waarmee mense jou gewond het, jy jouself gewond het, jy siek is. Dat jy vanoggend kan sê, Here, sprei U vleuels van genesing oor my uit. Genees my, Here. dan sal ek genees wees. Liewe luisteraar, ek sien so duidelik hoe hy jou was, hoe hy jou salf en jou so styf teen hom vasdruk. Amen.